Ek wil vir oggend wil ek net nie nooit op die kant geloos as jy 5 minute nie. Maar ek wil net 5 minute spandeer, net iets net met julle deel. Iets wat ons later sal besluit of ons dit op YouTube sal sit. Maar ek wil net vinnig hê ons moet ongelukkig is ons almal nou nie hier nie. Maar ek wil graag hê julle moet verstaan as jy of jy met my saamstem of nie saamstem nie. Dis jou keuse. Prys die Here daarvoor. Nee, is dit nie? Maar ek wil hê ons moet julle moet verstaan. Die kom ons noem dit nie op sy naam nie. Julle sal weet waarvan ek praat as ek praat van die verkoue en die inspuiting, né? Nou weet julle die verkoue en die inspuiting was nog van die begin af nie 'n massive probleem nie. Eers net die verkoue gewees, né? Dit was nie 'n probleem nie. Dit is die ergste is dit is erg genoeg dat die ekonomie van ons land, vergeet die ander lande, ons kan nie niks daar help nie. Die ekonomie van ons land en veral privaat instansies 'n massive hou gekry het as gevolg van 'n idee, van 'n ideologie wat met behulp van 'n siekte aan mense verkoop is. Maar nou is die nog erger as dit is die feit dat hulle letterlike plan het om elke mens die inspuiting te gee. En ek wil net sê, weet julle wat sleg van dit? Is dat 'n perd fris, 100% gesonde mens kry daai inspuiting. En party reageer dadelik, party gaan eers oor 'n jaar of wat reageer. En outoimmuun siektes, hartprobleme. As jy enigsins beplan om vorentoe kinders te hê, die man en die vrou word albei eweveel benadeel daardeur. Julle kan dit nie glo nie. Dit is 'n maar goed, dis is jou eie keuse. Verstaan julle? Ek wil net, maar ek wil hê julle moet weet, julle moet dit by my hoor. Niemand van ons moet kan sê maar ons predikant was te bang gehad om iets te sê. Nee. Ek wil hê julle moet weet. Hoekom ek dit met julle regtig deel is hoekom is omdat of jy wil of nie, of verlaat jy môre die gemeente, as jy siek word, is dit nog steeds my probleem. Nie omdat ek so goeie ou is nie, maar omdat jy nog steeds Jesus se probleem is. Hy is lief vir jou. As jy doodgaan, is jou familie my probleem. Hoor julle? Hoekom? Want Jesus sal nie wil hê ek moet jou los nie. Hy sal wil hê ek moet help. Hy sal wil hê ek moet gaan sorg. Hy sal wil hê ek moet rondloop laat op 'n stadium met die ekonomie ek praat nou van 'n paar jaar terug het ons klomp mense finansiëel gehelp en meer as selfs met gedurende COVID gehelp, né? En daar was sekere ouens wat nie eers meer my foon geantwoord het nie. Hoekom? Ek het hulle reguit gebel en gesê ek het 20,000 nodig. Jy weet, ek het julle al vertel, die een ou het ek een keer gebel, toe vra ek, hoe gaan dit? Hoe gaan dit met die besigheid? Hy sê dit gaan briljant, gaan goed toe. Ek sê ek het 20,000 nodig. Jesus, maar onmiddellik draai hy om. En toe lag ek nou vir hom. Ek dink dis waarvan hy die minste gehou het. Maar nou die punt is net, skielik is gaan dit nie meer so goed nie. Maar die punt wat ek wil maak is ek wil hê jy moet 'n meer ingeligte besluit neem as wat jou dokter ingelig is. Julle weet in Amerika is al meer as 13,000 mense al dood. Meer as 13,000 mense dood van die inspuiting. Van die inspuiting. En die mense wat wel van die begin af van die verkoue siek is en dood gegaan het. 99% van hulle is dood omdat hulle dokters nie ingelig was of te bang was om die regte ding te doen. En ook natuurlik op die oomblik ook nie kans sien vir al die vorms wat hulle moet invul. Ja? In die ou dae kon jy nie net bel in 'n versekeringssaak, jy moes vorms invul. My skoonpa het gesê, om 'n ongeluk te maak, dis niks. As jy kan beweeg, is dit oukei, dan koop jy 'n ander bakkie. Maar om my vorms in te vul, het hy gesê, is verskriklik. Nou die dokter sien nie kans vir die vorms nie. Want as hy vir jou die regte medikasie wil gee, dan moet hy vorms invul om te kan motiveer hoekom hy dit nodig het. Wat belaglik is. So ek wil regtig vir julle sê, ek het net een webpage en ongelukkig so Samuel gisterand op hom gegaan het van daai video's. As jy op die webpage gaan, covid.duistar.com. Is ongelukkig het ons nou nie mag. Nee, sorry, ek kan dit nou weer vir hulle wys. covid.duistar.com. Sal dit nou ek moet dit sommer daar op die bord geskryf het.
Maar gaan kyk, gaan net op Google. En op Google. En punt tik net in covid.duistar.com. Daar's video's met verskeie dokters, viroloë en geleer ouens wat regtig weet. Ouens wat nou natuurlik onder massive spervuur is omdat hulle bereid is om te praat. En hulle sal vir jou reguit sê, dis die beste idee wat jy nog in jou lewe kon hê was om daai inspuiting te vat. Maar as mense hom gevat het, wat is dit? Dan bid ons vir hulle. Dan vertrou ons die Here, hoor julle? Maar as ek en jy in die veld loop en iemand bied vir ons water aan en jy sien hoe swem jy goed in die water. En dan gaan ek vir jou sê, "Wow, miskien of ek is dalk die dors een." En jy sê vir my, "Wow, kom ons byt net bietjie vas. Ons gaan daar oor 'n paar kilometer is daar water. Moenie hierdie gemors drink nie." Nou goed, sê nou maar ek drink dit nou. Binne 'n paar tree begin my maagie loop. Gaan jy my daarom ook nou seker nie hopelik nie los nie. Jy gaan my aan my kraag of aan my toon vat en my saamsleep, né? En dit is wat ons ongelukkig met mekaar moet doen. Al het jy die verkeerde ding ingeneem. So ek wil regtig, ek wil net dit sê dat jy weet ek glo regtig. Ek en Iwena glo regtig. Hierdie is die domste plan wat jy ooit kan hê. En ek weet daar's slim mense, geleerde mense, baie slimmer en geleerder as ek. Wat sê dit is niks, dit kan jou niks verkeerd doen nie, dis 'n goeie idee. Onthou elke persoon, by wie kry jy jou inligting? Lucien en hulle nou, hulle besig met 'n nuwe kar, né? 'n Nuwe C-klas. By wie kry hulle inligting? By daai ouens, die Duitsers, die ouens wat die kar beplan het. Hulle sê alles wat hulle oor daai kar weet is wat daai ouens vir hulle sê. As jou dokter se rep, 'n ou wat nie 'n graad het baie keer. Nie dat ek praat van 'n graad 'n belangrike ding is nie, maar hy's nie geleer eers nie. Hy's net 'n rep vir 'n mediese of 'n farmaseutiese maatskappy. Hy kom en hy lig jou dokter in oor nuwe ontwikkeling. Jou dokter se geleerdheid help hom nie daarmee nie. Hy neem besluite die res van sy lewe nadat hy klaar is met universiteit op grond van die rep se raad. Hoor julle, ek sê net dat jy net besef, maak nie saak hoe geleerd wie is nie. Maak nie saak hoe slim is jy nie. Jy weet net wat vir jou gesê word. Hoor julle, ek wil rarig hê, dink 10 mal en bid 100 mal voordat jy 'n dom ding doen. Amen. Kom ek bid vir ons. En dan worship ons. Vader, ons wil U loof en prys vanoggend. Baie dankie dat jy geluister het. As jy nuut is by hierdie kanaal, moenie vergeet om te subscribe en die video te like en te deel met jou vriende en families sodat ons die goeie nuus uit kan kry aan meer mense. Baie dankie. Hoop om jou weer te sien.